Vanoggend wil ek sommer die storie vertel oor koffie. Koffie is nou 'n integrale deel van amper elke huishouding. Ek het as kind wakker geword met 'n koffiegeur wat in die huis hang. Toe het ons nog 'n agastoof gehad wat moes dwars deur die dag en nag warm bly. Die water is op die agastoof gekook, pa het die koffie gemaak in die koffieketel met 'n koffiesak wat van dun katoenmateriaal gemaak is. Daai jare het die mense, meeste van hulle, hulle eie koffiesakke gemaak. Hy het ook vir almal koffie in die bed gebring. Ek is 'n oggendmens en het dikwels in eksamentye liewer soggens 4 uur of 5 uur opgestaan om te leer. Dis dan wanneer ek so daai vars koffie geniet het. Natuurlik met 'n stukkie beskuit daarby. Koffie en beskuit gaan mos nou hand aan hand. Dis asof koffie vir my 'n gemeenskaplikheid bevat. Ons sê mos dikwels, ek kom drink gou 'n koffietjie by jou of kom ons gaan drink koffie in die dorp. Baie keer drink 'n mens dan nie eers koffie nie. Deesdae is daar soveel soorte koffies te kies en te keur, as ook koffie in verskillende gedaantes. Ek hou egter nie van te sterk koffie nie. Dus vra ek ook partykeer vir 'n bekertjie kookwater indien die koffie te sterk is. 'n Mens leer later in jou omgewing waar jy lekker koffie kan koop, want wie of wie sleg koffie is voorwaar sleg. Nou wat vir my spesiale oomblikke is, is om saam met vriende of familie wanneer saam gekuier word, vroegoggend of om die kombuistafel of op die stoep te sit en koffie drink. Die beskuitblik is deel van die tradisie. En wanneer ons as gesin met kinders en kleinkinders saam kuier, kry die kinders ook hulle bekers tee en beskuit. Op die stadium drink hulle nou nog almal tee. Daai lekker gesels en saamkuier en lag rondom koffie en beskuit het mos nou vir my ewigheidswaarde. Dan kom daar stories uit wat jy nie andersins sou gehoor het nie. En die een storie lei na die ander storie. En lank kan jy daar in jou nagklere en kamerjas sit en 'n tweede of 'n derde koppie koffie drink, soos die geselskap meer word, algaande die klomp nou wakker word. Ons het vriende wat dikwels saam met ons langs die see gaan braai. En dis al 'n reël dat hulle die koffie kan bring en ons maak die koffie net daar op die vuur as ons klaar geëet het. 'n Ruk gelede was ons op 'n toneeltoer. Daar op 'n afdraaiplek op die Vanrhynspas tussen Vanrhynsdorp en Nieuwoudtville het ons nou afgetrek. Ons vriend Peer het sy gasstoffie uitgehaal, water gekook en sien daar, met 'n koppie koffie in die hand kon jy ver oor die knersvlakte staar en vir 'n oomblik wegraak in jou eie wêreld van verwondering, en dit oor 'n koppie koffie. Toe ons jonk was en naweke gekuier het saam met vriende of by 'n dans op 'n fliek, het ons dikwels die aand afgesluit by iemand se huis met koffie drink en nabetragting hou. Ek dink deesdae dan eindig hulle dit dalk met 'n likeurtjie of so iets. Nou ja, as 'n mens dit nou nie doen nie, dan eindig die aand so stomp. Deesdae is die ouer garde versigtig vir so 'n laat aand koffie, want dit hou hulle dikwels uit die slaap. My ma het mos van Appington se wêreld gekom. Nou daar op die plaas het hulle koffie gemaak van brakwater. Kyk, daai was nou lekker koffie. Ek weet sy het dikwels hier in die Boland 'n knypie sout in die koffie gegooi om die smaak te probeer ewenaar. En nou wanneer die lang pad aangepak word, het ons altyd 'n flets koffie saamgery. Deesdae koop die mense mos koffie langs die pad, want oral kry jy plekke waar jy brandstof ingooi om koffie te koop. Ongeag dit kom daar niks by stilhou langs die pad en 'n bietjie van jou eie koffie drink nie. Ons het dikwels deur die nag na Namibië toe gery. Dan skink jy sommer so in die ry vir die bestuurder 'n bietjie koffie, wat dan nou help vir wakker bly. Elkeen het sy eie koffie storie. Daar word gesê dat jou reuksintuig jou sterkste sintuig is wat jou in jou gedagtes kan verplaas na die plek of situasie waar jy daardie ervaring gehad het. So ek glo wanneer elkeen van ons die reuk van goeie koffie kry, vat dit ons na ons eie wêreld van ons eie koffieervaring. Geniet jou koffie. Dit bly vir my altyd 'n samebindende faktor in 'n plek waar herinneringe geskep word.